Dit is die jaar 2025. Ons plattelandse gebiede en klein dorpies floreer met agri-parke wat gemeenskappe voorsien van werk, voedselsekuriteit en geleenthede om voorspoed te geniet. Agri-parke is een van die hoekstene van plattelandse ekonomiese transformasie wat in 2015 begin het, toe die regering met behulp van die departement van landelike ontwikkeling en grondhervorming die Agri-parke program reg oor die land op touw gesit het. Suid-Afrika is 'n ryk land met goeie grond en 'n volk wat gewillig is om dit te bewerk, maar in 2015 het die land steeds aan die gevolge van sy apartheidsverlede gelei. Wette soos die Naturale Grondwet van 1913 het die land se plattelandse areas versplinterd en sonder volhoubare ekonomiese geleenthede gelaat. Die Agri-parke program was 'n moedige inisiatief wat ten doel gehad het om hierdie uitsluiting ongedaan te maak en om plattelandse gemeenskappe aan die spits van deelname en eienaarskap in die land se landbouekonomie te plaas. Deur middel van die regeringsherverdelingsprogram kon persone en gemeenskappe wat onder apartheid van hulle land onteien is, 'n volhoubare, winsgewende aandeel hê in die landbouwaardeketting. Opkomende en kleinskaal boere is toegang gegee tot 'n ondersteuningsnetwerk wat hulle bemagtig om 'n groter bydrae tot die landbouwaardeketting te hê. Die Agri-park netwerk begin met boereproduksie en ondersteuningseenhede of FPSUs in Engels. Sade, besproeiing, trekkers, mechanisasie implemente, sowel as opleiding is aan opkomende boere verskaf. Die FPSUs doen die hoofinsameling, voorsien 'n mate van bergplek, 'n mate van verwerking vir die plaaslike mark en voorligtingsdienste insluitende mechanisasie. FPSUs het opkomende boere praktiese ondersteuning gebied met behulp van universiteite, landbougegradueerdes en NARISEC en deur oor die afgelope 10 jaar in 'n simbiotiese verhouding saam te werk om hande te vat met boere. Die FPSUs is aan agri-sentrums verbonde. Die program het hulp gebied aan opkomende boere in 44 landbousentrums wat in 44 streke dwars deur die land geleë is. Elkeen van die sentrums is dan aan mekaar verbind deur vervoer en logistieke netwerke wat saamgestel is om goedere reg oor die land te vervoer. Terwyl die regering die infrastruktuur en ondersteuning voorsien het, is agri-sentrums deur plaaslike boere besit wat 'n minimum van 70% moes besit. Die sentrums het boere voorsien van breedvoerige opleiding, insluitend insette oor hoe om hulle gewasse te diversifiseer, grondtoetsingsfasiliteite en toegang tot belangrike markinligting wat voorheen slegs vir grootskaal kommersiële boere toeganklik was. Die agri-sentrums het kommersiële en logistieke sentrums geword, wat boere tot markte tuis en reg oor die wêreld verbind. Dit is gedoen deur middel van landelike stedelike marksentrums, wat marktendense gevolg het en aan boere sleutelmarkinsigte verskaf het, insluitende plaaslike en internasionale prysbepaling. Hulle het groter fasiliteite, verpakking en verwerkingsaanlegte, pakhuise en stoorfasiliteite gehad en het ons landelike gemeenskappe aan plaaslike en internasionale markte blootgestel. Besonder aandag is daarin bestee om te verseker dat hulle toegang tot gespesialiseerde markkennis het, sodat hulle gewasse innoverend, lewensvatbaar, in aanvraag en volhoubaar is. Dit is ons goeie verhaal. Ons is nou 10 jaar aan die gang en kan met trots sê dat die Departement van Landelike Ontwikkeling en Grondhervorming dinamiese, regmatige en volhoubare plattelandse gemeenskappe deur middel van die Agri-park program voorsien.